wat sit ek? Ek moet op die stoof. Ek het gisteraand in 'n tydskrif gelees oor mense wat alleen bly, soos jy. En ek dink, Blaas, ek dink jou probleem is eensaamheid. Vir jou informasie, my probleem is dat ek bietjie stadig is. Ek kan nie help nie, ek was instrumentbaba en die instrument het gegly. Jy is emosioneel en seksueel gefrustreerd. Jy gaan elke aand terug na 'n leeu flat toe. Jy's alleen, jy het niemand om iets mee te deel nie. Jy lewe in 'n kokon van eensaamheid. Thank you very much. Ek het my vriende. Jou liewe het passion nodig. Dink jy so? Beslis. Hoe voel jy as jy alleen by jou flat se venster staan en uitkyk en jy sien daar onder in die straat stap 'n gelukkige paartjie hand aan hand. Hulle stop en soem hartstochtlik, soos of hulle mekaar wil insluk. Soiets in die straat te doen is baie onbeskof. Ja, seker, maar hoe voel jy hier binne? Lus om vir hulle te sê, hey, gaan doen dit by die huis, sies! Dis precies wat ek gedink het. Jy is kwaad. Ja, jy is kwaad vir die paartjie, omdat jy nie het wat hulle het nie. 'N verhouding, liefde van mekaar. Hier staan jy by die venster, droe bek, stoksiel alleen. Ag, shut up, man. Probeer net help. Ons moet versigtig wees. Hulle het gisteraan die tuisnywerheid beroof. Te leeg gemaak, 14 chocolate koeke, melktert en 2 koeksusters gesteel. Gawie sê die polisie is moedeloos. Misdaad is ons nuwe nasionale sport. Die volgende verkiesing stem ek vir die eerste party wat lyfstraf terugbring. Dis die vleis. Paar oulike tips by Hugo gekry. Sy neef werk by Terfontein in die membersbar. Ek het 'n ding oor jockeys. Oef, ongelooflik seksie. Om my groot gespierde perd so vas te knyp en te ry en piets, ry en piets, ry en piets. Kry sommer 'n hot flash. Jy's 'n getroude vrou met 2 kinders. Maar so wat? Beteken dit ek mag nie fantasize nie? Mans maak almal die fout om te dink as 'n vrou eers getroud is dan kyk en dink sy aan niks anders behalwe haar man. Dit moet so wees. Dis tog hoekom jy getrou het. So oudtyds. 'N Vrou se besitting. Maar dis die probleem met julle jong mense. Julle dink julle kan te gelyke tyd getroud en beskikbaar wees. Ek en Gawie het 'n baie oop verhouding, baie volwasse. Hy verstaan my behoeftes. Want ander mans my ook aantreklik moet vind. Gij weet ek flirt, maar dis ook waar dit stop. So, jy gee glad nie om dat hy met daai oulike rooikop flirt nie. Watter rooikop? Die een daar by die borrelstoer. Ek knoop sy vinger. Nogal oulik gebou. Hoe noem hulle dit? Perky. Die regte woord daarvoor is silicone implants. Sy is so irriterend soos 'n nylon G-string. Mooi oop volwasse verhouding wat jy en jou polisieman in. Gawie is die pa van 2 klein kindertjies. Hy moet hom asseblief so gedra. My customers roep my. Worsie, sê jy asseblief vir my. Oom, sê my eerlik. Dink oom, ek lewe troebek op 'n balkon van eensaamheid. Wat se balkon? My flat se balkon. Ek het jou goed eenvoudig kom vra om my guns te doen, dis al. Dink oom nie my lewe het meer passion nodig nie? Nee. OK, waarmee kan ek help? Ek hoor of jy nie vir my so ietsie op die pere gaan sit. Hoe kan mos sien ek is besig, gaan doen dit self. Nelly daar by die hotel sit deur die venster en kyk en dan sien sy ek gaan daar by die tout in. Dan vertel sy vir Poppy en dan sal ek weer nie die einde daarvan hoor nie. Nou moet ek oom se vuil werk doen. Sy betaal. Hom bedoel seker omkoop. Jammer, maar ek kan nie gekoop word nie. Tensy die prys reg is. Die prys is reg. Vir die prys, shut up jy ook. Wat is Antie Poppy byvoorbeeld vir my 'n strikvraag vra soos Worsie, het jy vir hom Frik Gampere speel? Wat dan? Sien son. Vir wat sal sy jou nou so 'n vraag vra? Man, gaan sit net al hierdie geld op die jackpot en shut up net. Niemand gaan jou iets vra nie. Al die geld. Ja, goeie tip gekry. Dit se. Ah, sy. Geniet dit. Dankie oom. Maak nie saak hoekom nie. Net 'n oproep en hulle lewe by die huis af. Is nie nodig dat jy ooit weer by die borrelstoer hoef in te gaan. Ja, al is dit net 'n bier. Man,
Maak jy soos ek sê of my knie klap toe soos 'n ou kombuiskas. Nee, ek moet ophou praat, hier kom die baas se vrou. En na, seer kry my kredietkaart nou. Is dit 'n paar goedjies wat ek regtig nodig het? Seer. Seer. Ek sal nie oor seer spot as jy weet wat se seer vir hierdie vrou voor lê nie. Eintlik wil ek dit nie voor haar noem nie, maar die pyn waardeur ek is met Worsie se geboorte. Dit was asof ek deur 'n dosyn wit warm as 'n gaai deurboor is hier in my. Ja, okay, Ella. Ek gaan 'n epiduraal kry. Mens voel niks. Ek weet nie of dit reg is nie. Dis juist deur die pyn dat die bonding tussen ma en kind ontstaan. 'N Verbintenis wat bly lank nadat die naaldstring geknip is. Ja, Ella, ons werk hier met kos. Ek het die oulikste kombersies en babykruis gekoop. Ek hoop jy gaan my bietjie uithelp. Kwaliteit kos geld. Ek sal kyk wat ek kan doen. Jy weet self, jy kan nie aan die besigheid se geld raak nie. Dit het al gebeur dat 'n kind in die hospitaal omgeruil is baie keer. Ek wonder baie keer oor hom. Oor Worsie? Nee, Apie. Sy ouers is sulke intelligente mense. Is die klein pes hier? Ek het hom bank toe gestuur. Hy is nie klein pes nie. O, jou gevang met sy onskuldige charm. Daar's 'n diep donker kant aan daai kind wat jy nog nie gesien het nie. Ella, jy kan baie keer die grootste klomp twak kwytraak. Worsie is dierbaar. O ja, maar jy's mos sy favourite. Antjie Poppy kan mos niks verkeerd doen nie. Nes oorlede pa, Prinses Poppy, die appel van sy oog. Ella, hou op. Waar is hy? Hi ma, Antjie Poppy. Het Antjie Poppy gaan baby shopping doen? Mannetjie, waar loop jy rond as jy moet werk? Oom Frik het my poskantoor toegestuur. Lieg jy vir my? Bank. Ek het jou bank toegestuur. Dis reg, bank. Die toue mense by daai toonbank vandag. Sjoe. Worsie? Ja, Antjie Poppy. Het jy vir oom Frik gaan pere speel? Ja, okay, sê dan maar as jy moet. Nee, Antjie Poppy, ek het nie vir oom Frik gaan pere speel nie. Worsie, jy het nog nooit vir my gelief. En ek gaan ook nie nou begin nie. Selfs nie as iemand my probeer omkoop om dit te doen nie. Maar vir sy eie maak en hy maar lieg soos 'n matroos. Is dit nie so boos soos 'n matroos? Dronk soos 'n matroos. Gerook soos 'n matroos. Getatoe soos 'n matroos. Van die lepel na die matroos val die pap in die koers. Dis vloek. Vloek soos 'n matroos, okay? Vloek soos 'n matroos. Okay, as Antjie so sê. Baie trots op jou. Dit vat 'n man om in Poppy se oë te kyk en vir haar so oortuigend te lieg soos wat jy gedoen het. Amper so goed soos ek. Dankie. Waar is my jackpot kaartjie? Môre is ek in die pensies. Dit hang af hoe groot betaal hy uit. Dalk gee ek jou ook iets. Klein liegbek. Ek het nie gelieg nie. Hoe ver is jy met die slaai? Kom haal dit. Jou oom is so excited oor die pere. Wat liewe dat hom Frik weer verloor soos altyd. Jy's so negatief. Hoekom? Ek het nie die geld op die pere gesit nie. Nee, hoekom nie? Want hy verloor altyd en dan is hy so bitter teleurgestel. So wat? Almal wat gamble doen dit. Hoor, hulle leer nooit. Dis hoekom ek gedink het dat ek liewer die keer vir my geld een kant hou en môre as hy weer verloor, dan gee ek dit vir hom terug en dan is hy verras en vreeslik bly. En as hy wen? Dan is hy eers vreeslik bly en dan glad nie. Daar is nog tyd oor. Sê jy gaan gou 'n kamie koop, dan gaan jy vinnig tou toe. Hy het gehoor toe ek van Antjie Poppy gesê het dat ek dit nie gedoen het. Ja, maar hy het gedink jy lieg. Ek lieg nooit vir Antjie Poppy. Ek begin verstaan hoekom jy nie 'n girlfriend kan kry nie. Sien, weet van gemiddeldes werk so. Sit jy die geld op, verloor hy. Sit jy dit nie op nie, dan wen hy. Kom again. Maak soos ek hom gesê het of die hel is los. Arme Antjie Poppy moet hom sobat vir geld, maar hy het geld verdobbel. Daai R500 kom uit die till uit. So what? Is daar 'n vrou wat nie moet sobat vir bietjie geld nie? Is daar 'n besigheid in hierdie land waar die eienaar nie sy vingers in sy eie till druk nie, hè? Gaan sit dit op die pere.
Sal jy sluit? Ek moet vir Poppy nog iets gaan doen. Okay, no problems. En sluit as jy alleen is. Hoekom sê ook nou 'n kot moet koop wat aan mekaar gesit moet word, weet ek nie. Hulle behoort 'n wet te maak teen mense wat goed maak wat nie klaar is nie of wat nie dadelik kan werk. Papi klaar net soos hy iets koop en dit het nie 'n plug aan of batteries in. Ek weet voor my siel daar gaan nou weer 'n skroefie of 'n knippie of iets wegwees en dan sê Poppy ek het dit weggegooi. Of nog erger. Jy sit die dam ding aan mekaar en dan bly daar een skroefie oor. Dan worry Poppy nie oor die kot nie, sy worry oor waar pas daai skroefie. Jy kan ook maar loop. Ek sal klaar maak en toesluit. Is jy seker? Ja, jy het 'n man en kinders wat vir jou by die huis wag. Ek het net 'n balkon van eensaamheid. 'n Kokon, soos wat 'n suiwerm spin. Ek glo vas. Ek sal enige cherry kry wat net vir my bedoel is. Vir elkeen van ons is daar 'n perfekte pasmaat. Mens moet net geduldig wees. As jy al kry, trou onmiddellik voor sy jou leer ken. Ag, okay. Man, dit sout gemors. Gooi gou 'n knippie oor jou skouer voor die ongeluk jou tref. Nie 'n koppie nie, 'n knippie. Ag, ek glo nie aan sulke stupid bygelowe nie. Dan wil ek liewer nie hier naby wees nie. Verskoon my. Jammer dame, ons is al toe. Ek het net gewonder of ek gou die foon kan gebruik. Ek sal nie lank wees nie. Okay, bel maar. Jy het al klein geld vir 'n 10 rand noot nie. Ons het al opgekash. Nee, jammer. As dit 'n plaaslike oproep is, bel hier. Dankie. Sal nie lank wees nie. Bly net. Sy seker nog nie daar nie. Ek het vir my sussie kom oplaai. Want toe ek hier kom is die winkel waar sy werk al toe en sy is weg. Sy wag mos nooit. O, wie is jou suster? Sussie, sy werk hier by die drankwinkel. O, die rooi kop. Ja, nou sien ek, julle trek nogal na mekaar. Spawe, sy het net groter, skuis, Christoffel versag. Almal noem my worsie. Ek is net die haasbroek, maar almal noem my sommer koekie. Hoekom? Dis iets waaroor ek nie praat nie. Worsie is ook iets waaroor ek nie praat nie. Ons kan saam nie daaroor praat nie. Okay. So, sê my koekie, taamlik baie weer wat ons deesdae het. Ja. En onweer. Onweer ook. Is dit nie onweer is nie, is dit mooi weer. Seker. Ek versamel pink pyjamas. Het jy 'n vaste kerel? Nee, my sussie se Willie en ek is maar skaam. Ek is ook skaam, lekker skaam, maar is niks om oor skaam te wees nie. Koeldrank op my, on the house. Eintlik moet ek terugry woonstel toe. Maar sussie kan maar 'n bietjie worry oor my. Enige koeldrank is okay, dankie. Right. Ys, ys. Ja. Okay, ys. Sê. Daar sê. George, ek bedoel cheers. George. So, sê my koekie, behalwe die pyjamas, enige ander interessante stokperdjies? Ek hou van kook, die lees van boeke, stap in die natuur, kyk video's, skryf aan penmaats. En jy? Ek ook. Kook, lees, loop rond, kyk video's. Meestal die sonder ouderdomsbeperking, alhoewel ek het al. Dis omtrent dit. Is daar Esther in jou lewe? Ek wens daar was. Nog nie iemand ontmoet nie. Tot nou nie. Ek leef maar soos 'n suiwerm in 'n kondon. Kokon. Balkon. Alleen in my flat. Jy het vreeslike mooi oë, man. Dit weet jy seker. Wat ek eintlik wil sê is eintlik weet ek nie wat ek wil sê. Woorde is soms oorbodig. Soos nou bijvoorbeeld. Soos nou. Vries lapbuit. Nog 1 sekonde as jy my gesoen het, jy dom ontydige bliksems. Hey, this is a gun. A point.
3-2. One more word and I'll put it against your head and blow your brains out. For why put it against my head? Almal weet Worsie Versaggie se brein sit in sy gat. Toe skiet, skiet, skiet. Ek was al in 'n robbery en toe was die rowers met 'n faksmasjien bewusteloos gedonder. He wants to be a hero. Shoot him in the knees, Dick. No names. I would if you didn't shoot away all the bullets at the road signs. Dom Pieterse. And whose idea was it to take all that cake? Dick van Dyk. I'm still naar. Let's kick his face in and let's clean out the till. Probeer net. This is a gun. A magnum. One shot will take off your arm, your head or something else. Sorry lady, no violence. We gone. Sorry, wrong shop. We must go. Harry's waiting in the car. Do it. Footsack. Skimbolle. Was die deur gesluit soos die prik gesê het, maar waar sit my oor? Seker wat my brein is. So groot rolie daai. Waar kry jy dit? By my pa. Jy lyk vir net so bekommerd. Ek weet hoe om dit te hanteer. Was vir 'n jaar lank in die army op George. In die army op George. Mm-hmm. Nou moet ons die polisie bel of iets nie. Nou, dit sal 'n mors van tyd wees. Waar was ons voor daai twee gom torre ons onderbreek het? Jy was net daar. En ek was hier. So. En ons het in mekaar se oë gekyk. Toe sê jy, jy weet eintlik nie wat om te sê. Toe sê jy, woorde is soms ook woorde. Dis 'n feit. Soos nou byvoorbeeld. Verkoop dit nie los nie. Nou moet ek 'n hele kot gaan koop om 'n T-T-City uit te kry. Hey, Laitie, hy sal toesluit nie. Maar los alles net so. Ready boere, sit so drie op 'n wielrap. Môre oom. Ja, maar ek's bietjie laat. Heerlike vars oggend. Gee my sommer 'n lus vir die lewe. Groot lus vir die lewe. Nie as jy tot na middernag jou vrek gesukkel het om 'n kot aan mekaar te kry sonder 'n T-T-City uit. Gisteraan net hier in die winkel 'n vreeslike oulike en baie sexy cherry ontmoet. Wie is die cherry? Die cherry is Cookie. Cookie. Cookie Haasbroek. Sy was in die army op George. Sy het net so groot rolie, 'n Magnum PI. Oom Masino hardloop die diewe hier uit, toe sy dit uithaal en wys. Sy het die mooiste blonde hare en haar oë. Sy laat my hele lyf sommer soos jelly voel. Nou nie my hele lyf. Wat se diewe? Tom en Dick, Harry het in die kar gewag. Jy moet haar glimlag sien. Sy slaap net in pink pyjamas. En as ek naby haar kom, dan hoor ek musiek, genuine. Het jy in Taboe gisterand gaan sê? Nee, ek was die hele aand hier saam met Cookie tot na 9. Toe soos na my flat. Wat ek na ure doen is my besigheid. Hou asseblief op om my so daaroor uit te vra. Sou jy reken iets wat in die winkel gebeur is my besigheid? Ja, seker. Nou wat soek dit hier agter die toonbank? Wat's dit? 'n Suikers. Dit. Dis baie belangrike evidence. Dit is wat die diewe aangehad het. So. Hands up. Iemand wat veronderstel is om stadig te wees, leer jy by vandag lieg. En dit speel cowboys en kroeks as jy moet werk. Ai ma, hoe het ma my herken? Ek was onder die indruk dat jy gisteraand 'n draai daar by ons sou kom maak. Ek het gesê, miskien. Jy moet 'n foon in jou flat kry. Toe ek die opsigter vanoggend bel om te hoor of jy okay is, toe sê sy vrou, jy's gisteraand al gegilinde daar by jou flat in, saam met 'n vreemde vroumens. Wat ek in my privaatlewe doen, het niks met antipaap en voes te doen. Nee, maar dis goed om te weet, jy verkies die geselskap van 'n wild vreemde vrou bo jou eie ouers. Nou dat jy jou eie blyplek het, is jou eie ma niks. Ma kla altyd dat ek nie 'n cherry het nie. Nou dat ek probeer om een te kry, nou kla ma ook. Wie is die cherry? Die cherry is Cookie. Cookie wie? As jy 'n noentjie het, sou die regte en oordentlike ding wees om haar aan jou ouers te kom voorstel. En die skelm agter my rug te konkel nie. Ek het hom maar gisteraand eens ontmoet. En jy vat haar saam flat toe. Dis baie gemakliker as hier in die winkel. Om wat te doen?
Ons het net gesels. Mevrou Papen Fosse, die geluide wat daar uit jou flat uit gekom het, sou 'n straatvrou laat bloos sit. Ons het net wegkruipery gespeel en daarna bok bok staan styf en toe in 'n latere stadium het sy my toevallig gekielie. Klink vir my daar's drugs betrokke. Sy's baie oordentlik, gaan kerk toe en alles. Slaap net in pink pyjamas. Spaar my die vatterige detail. Ek ken die soort meisie wat die eerste aand al saam terug gaan flat toe. Jou seker 'n fortuin gekos. Jou pa gaan nie van hoor. Bly lunch hour is verby. Om kos te bedien terwyl jy self hongerig is, is Japanese torture. Mens raak gou gewoond aan hierdie later lunchtyd. In die begin het ek ook hier onder die toonbank skelmpies gepeesel. Oom doen dit nou nog. Min, baie min. Hey, laat is dit. Drie reise is seker al verby. Is onbeskof om in die middel van die maaltyd 'n oproep te maak. Dis my telefoon, ek sal bel wanneer ek wil. Ek voel skielik nie meer so honger. Ek hoop jy het toe ge, you know what. Ag, what now you man. Hallo Hugo. Ja, iets van die perkies gehoor. Die eerste been is in bak gat. Wet van gemiddeldes. En die tweede been? Tweede. Dit help veel. En die derde been? Eerste, maar die jockey het afgeval. En die vierde? Gescratch. Ja, dis nou jou neef se wonderlike tips. Ja, okay, bye. Gister was hierdie tip 'n dead cert. Nou is dit nie meer so 100% nie, want die members raak baie keer 'n bietjie getrek. R500. Fie, weg. Ek leer ook nie. Ek het geweet om gaan weer verloor, toe bær ek dit op 'n veilige plek. Ek het jou betaal om dit op die pere te bær. Dis nie baie veilig nie. Anyway, oom het gehoor toe ek van die poppie gesê het ek het dit nie gedoen nie. Ek het gedag jy lieg. Ek lieg nie vir aan die poppie nie. Jy gaan nie weer vir my na die tou toe nie. Ek het gedog oom sal bly wees dat ek vir hom geld gespaar het. Daai R500 kon weggewees het. Nou kan ons dit terugsit waar dit hoort. In die tou. Wie se besigheid is dit die? Oom se. Presies. En daai til is net soos my beursie. Wat daar in en daar uitgaan, het niks met niemand te doen nie. Gee terug my dobbelgeld. En sommer daai tip ook wat ek jou gegee het, want jy het nie gedoen soos ek jou gevra het. Maar ek het vir hom geld gespaar. Dat het niks met die saak te doen nie, gee terug. Ek wou vir Koekie iets pink hiermee koop. Oom se dobbelgeld is in die orderboek. Wat? Ek het vanmôre daai boeke vir Poppie gegee om te doen. Nou gaan sy dink is hare. Liewer vir Antie Poppie as vir die pere. Miskien het sy dit nog nie gekry nie. Frikke dingeling. Sy het dit gekry. Hallo Poplap. Dis die klein dingetjies in die lewe wat 'n vrou laat spesiaal voel. 'n Notakkie hier, 'n paar note daar. Dankie, dis dierbaar. As ek sien hoe ander vrouens met so wat vir 'n bietjie ekstra. Weet ek het 'n man wat regtig omgee. Dankie. Ek's klaar hiermee, ek sê dit gou terug. Dit. Gaan koop iets pinks vir Koekie. Wie is Koekie? My nuwe Cherry. Sy was gisteraan bietjie saam met my daar op my balkon van eensaamheid. Ons is baie oordentlik. Slaap net in pink pyjamas, nie soos haar wilpse rooi kop sussie wat daar by die bottelstoer werk nie. Ek hoor sy het 'n wille skelm affair met 'n getroude polisieman.